moenie ontstel oor skelms en jou kwel oor skurke nie, want soos gras vergaan hulle gou en soos groenigheid verdwyn hulle sommer. Vertrou op die Here en doen wat goed is. Woon en werk rustig voort. Vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom. Hy sal sorg. Hy sal jou onskuld laat deurbreek soos die son, jou reg soos die helder lig van die middag. Daarom moet jy in stilte op die Here vertrou en jou nie ontstel oor die voorspoedige lewe van skelms nie. Moenie kwaad word nie, laat staan die woede. Moet jou nie ontstel nie, dit bring net ellende. Die skelm sal uitgeroei word, maar die wat hulle vertroue in die Here stel, sal in besit bly van die land. Nog net 'n ruk nie, en daar sal geen goddelose meer wees nie. 'n Mens sal hom soek waar hy was, maar hy sal nie daar wees nie. Die wat nou verdruk word, sal die land besit, en hulle verlustig in hulle welvaart. Die goddelose soek die ondergang van die regverdige, en bedreig sy lewe. Die Here lag vir die goddelose, want hy sien hulle dag kom. Die goddelose trek die swaard en span die boog, om die hulpelose en die arme dood te maak, om die wat die regte pad loop te vermoor. Die goddelose se swaard sal hulle eie harte tref, en hulle boë sal stikkend gebreek word. Die bietjie van die regverdige is beter as die rykdom van talle goddeloses, want die mag van die goddeloses sal verbreek word, maar die Here sal die hulp wees vir die regverdige. Die Here sorg vir die lewe van die opregtes, en wat hulle besit, sal hulle behou solank hulle lewe. In die tyd van nood sal hulle nie verlees staan nie, in die tyd van gebrek sal hulle genoeg hê. Die goddelose sal te gronde gaan, die vyand van die Here sal tot niet gaan. Soos mooi weivelde wat in vlamme opgaan, so sal hulle verdwyn. Die goddelose leen en betaal nie terug nie. Die regverdige kry jammer en help. Die wat deur die Here geseën word, sal die land besit, maar die wat deur hom vervloek is, sal uitgeroei word. Die Here bepaal die koers van die mens met wie se pad hy tevrede is. Hy ondersteun hom. As so iemand val, bly hy nie lê nie, want die Here help op hom. Ek was jonk en ek het oud geword, maar nooit het ek 'n regverdige verlate gesien, of dat sy nageslag brood soek nie. Hy is altyd vrygewig, hy leen uit sonder rente. Met sy nageslag sal dit goed gaan. Bly weg van die kwaad af en doen wat goed is, dan sal jy die land altyd bewoon. Want die Here het die reg lief, en sy troue dienaars verlaat hy nie. Hulle sal altyd behou bly, maar die nageslag van die goddelose sal uitgeroei word. Die regverdiges sal die land besit en altyd daarin woon. Wat die regverdiges praat is wysheid, wat hy sê stem ooreen met die reg. Die openbaring van sy God is in sy hart, sy koers is nie onseker nie. Die goddelose lê die regverdige voor en soek 'n kans om hom dood te maak. Maar die Here los hom nie in die mag van die goddelose nie, en laat nie toe dat hy veroordeel word as hy voor die regbank staan nie. Vertrou op die Here en bly op sy weë. Hy sal jou weer laat opstaan om die land te bewoon, en jy sal die ondergang van die goddelose aanskou. Ek het al gesien dat 'n slegte, roekelose mens geil opskiet soos 'n plant, en toe ek weer verbykom, was hy nie meer daar nie. Ek het hom gesoek en hy was nêrens nie. Maar let nou op die eerbare mens. Kyk na die opregte, die regskape man. Vir hom is daar 'n toekoms. Die wat hulle teen die Here verset, word voor die voet uitgewis. Die toekoms van die goddelose word afgesny. Maar die regverdige word deur die Here gered. Hy is hulle toevlug in tyd van nood. Die Here help hulle en hy bevry hulle. Hy bevry hulle van die slegte mens en red hulle, want hulle skuil by hom.